Geliefdes, ons staan vanaand stil by 'n volgende skrifoordenkings, vanaand by Psalm 1. Ek lees uit die 53 vertaling. Julle is welkom om julle Bybel so daardie plek oop te hou. Met die opskrif van die 53 vertaling, die 2W. Welgeluk salig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy behang in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie en alles wat hy doen, voer hy ook voorspoedig uit. So is nie goddelose mense nie, maar soos kaf wat deur die wind verstrooi. Daarom sal die goddelose nie bestaan in die oordeel en die sondaars in die vergadering van die regverdiges nie. Want die Here ken die weg van die regverdiges maar die weg van die goddelose sal vergaan. Geliefde gemeente, ons staan staan van vanaand stil weer by 'n volgende Psalm uit die woord van die Here, Psalm 1. Psalm 1 vorm ook die inleiding tot die hele Psalmboek. En die kerngedagte wat ons in Psalm 1 kry is alleen in die regte verhouding met die Here kan jou lewe in die regte rigting floreer. Vir ons kinders, eenvoudig opgesom, jou vertikale verhouding tot God moet reg wees want jou verhouding tot die Here is die belangrikste verhouding. Die belangrikste verhouding wat jy ooit hier op aarde kan hê. En jou verhouding tot die Here vertikaal bepaal ook jou verhouding tot jou naaste horisontaal. En daarom is dit van kardinale belang dat 'n mens hierdie twee verhoudings nie uitmekaar uithaal of apart van mekaar sien nie. Die Here gee vir ons interessant hier in Psalm 1 twee natuurbeelde in Psalm 1 sodat ons op 'n eenvoudige manier, 'n een natuurlike manier, sy woord kan verstaan en die en geestelik kan begryp wat hy vir ons wil leer deur sy woord. Nie net in die lig van hierdie lewe nie, maar ook in die lig van die lewe hierna. Ons gaan vanaand staan net by twee gedagtes, die eerste, die beeld van die boom wat geplant is by 'n waterstroom in die lig van vers 1 en dan die tweede beeld, die kaf wat deur die wind weggeblaas word. Die eerste beeld, die beeld van die boom wat geplant is by 'n waterstroom, wys op die regverdige se lewe wat onder leiding van die Here staan. Hierdie regverdige se lewe wat u vir ons prakties uitgebeeld word, staan nie onder leiding van homself nie. Nee. Hy staan onder leiding en onder die gesag van die Here, Jahwe, die ware verbondsgod waarvan ons lees hier in Psalm 1. Dit word weer in verband verband gebring met met vers 1 in Psalm 1 as waarskuwing wat sê en ek haal vers 1 aan daar staan Welgeluk salig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Geliefdes die waarskuwing wys daarop ook in die beeld van die drie konsentriese sirkels soos 'n klip wat jy in die water gooi en dit kring uit hierdie drie konsentriese sirkels Onthou daardie beeld. Iemand wat op homself vertrou of op ander vertrou in plaas van die Here, sal fisies, psigies, geestelik ingetrek word tot in die binnekring, die kring van die spotters. Dis wat vers 1 sê. Betoelende Sodra jy die waarheid van God se woord begin los of jou greep in die geloof begin losraak of probeer om doelbewus te bru kunsmatige brûe te probeer bou tussen kerk en wêreld sal jy in die gevaarwaters van die sonde begin beweeg en sodra dit gebeur gebeur die volgende en hierin lê die praktiese waarskuwing van vers 1 soos vers 1 sê eers wandel of loop jy saam met die sonde of jy loop saam met die aanhangers van die sonde of die voorstanders van die sonde of die volgelinge daarvan en as jy klaar geloop het dan staan jy se vers 1 dit is die tweede konsentriese sirkel dan staan of spandeer jy 'n bietjie meer tyd saam met die betrokke sonde of die aanhangers daarvan of die voorstanders of die volgelinge en sodra dit gebeur sodat jouself as 'n volgeling van die sonde begin ingetrek raak Deur saam met die sonde in die derde plek te gaan sit. Beteken dat jy raak gemakliker met die sonde. Dit is die klein konsentriese sirkel. So van die grootste eers die wandel, dan die staan en dan die sit. So word jy ingetrek en gemaklik gemaak met die aanhangers, die voorstanders of die volgelinge dat die brug gebou sal word. Dat jy 'n vriend van die sonde of die vriend of 'n vriend van die wêreld sal raak. Want geliefdes, waaroor waar gaan dit? Dit gaan in wese oor die brug bou. Die brug bou verhouding, die bou tussen kerk en wêreld. Petrus het gesê in die geskiedenis, die wêreld is ons woning nie. Dit is ook so aan die ander kant dat die kerk 'n roeping het in die wêreld, maar nooit moet deel raak van die sonde van die wêreld nie. Beutelende, en daarom lê die groot waarskuwing van vers 1 Hoe meer die kerk probeer verwêreld, hoe minder het 'n mens kerk. Hoe minder bly die kerk soos Christus wil hê die kerk moet wees. Geliefdes, ons is in die wêreld roepingsbewys, roepingsgewys, maar ons is nie van die wêreld bedoelende oorsprong gewys nie. Want ons oorsprong is hemels. Dit sien ons in die term regverdige Die woord regverdige beteken le beteken letterlik onskuldige. Hierdie term wys direk heen na Jesus Christus. Hy wat as die ware regverdige ons as sondaars in die regte verhouding tot ons hemelse Vader geplaas het, ons letterlik en prakties herstel het. Kragtens sy liefde en sy genade. Hy het ons as onregverdiges of as skuldiges wat in die beskuldigte bank geplaas is regverdig gemaak. Ons kan sê regverdig verklaar. En ons daardeur deur sy kruis en sy opstanding ons in die regte geloofsverhouding met ons hemelse Vader ook kom herstel en geplaas. Geliefdes, hoe lyk so iemand? Hoe reageer so iemand? Wat is so persoon se begeerte en dryfveer? Vers 2 in teenoorstelling met vers 1 staan daar: Maar sy begeer is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. Interessant. Die nuwe direkte vertaling sê die volgende en ek haal aan daar staan: "Maar wat vreugde in die wet van die Here vind," en dan staan daar hierdie woorde: "en sy wet dag en nag prevalent opsê." Bedoelende soos dit in gebruik was by die Jode in die Ou Testament om die wet van die Here gedurig saggies vir jouself te sê en te herhaal. Die ou van die raakpunte met ons as Afrikaners is die Afrikaanse spreekwoord wat sê waarvan die hart van vol is loop die mond van oor. Heeldag en aldag besig met die dinge van die Here. Sy vreugde is nie in homself nie. Dis wat ons hoor hier in vers 2. Bedoelende ondergeskik aan God, ondergeskik aan sy woord. Wat sy tyd gebruik nie tot voordeel van jouself nie maar om by God se woord te gaan sit. Ek wil hê sien u daardie teenstelling met vers 1 se sit. Vers 1 sê pas op vir daardie spotters waarby jy gaan sit. Vers 2 praat van gaan sit by die woord van die Here. Om wat te doen? Om in te neem. Om gevoed te word, om geskaaf en geskuur te word, om bekeer te word, om opgebou te word. Om wat te doen? Om waarlik kerk te wees. Waarvoor ons geroep is hier op aarde om ons lig te laat skyn. Die tweede natuurbeeld is die van die kaf en jy kan later Psalm 1 weer gaan lees. Maar kyk aan die onderkant van Psalm 1. Die kaf of verwysend na die tweede persoon wat vir ons hier uitgebeeld word, die goddelose wat teenoor die regverdige staan, wie se lewe vergelyk word met iets in die natuur. Nadat iets geoes word, die graan geoes word, die prentjie van kaf wat deur die wind weggewaai word. In teenstelling met hierdie immergroen boom van die eerste beeld, neem hierdie beeld van die tweede beeld ons na die wintergedeelte. Die boom wat geplant is by waterstrome en dan in teenstelling daarmee, die kaf, die graan wat geoes word, die wintertyd in die sin van die woord, dit wat los van die saadkorrel staan nou die beeld van die kaf die beeld van die goddelose wat letterlik beteken die skuldige wat skuldig staan voor die reg van God kragtens sy sonde 'n term van uit die regstaal wat vanweer die sonde skuldig staan voor die hemelse regter Jesus Christus bedoelende 'n persoon wat hom of haar nie steur aan die woord van God nie 'n persoon wat hom of haar hierdie werking van die Heilige Gees in sy lewe weerstaan iemand wat nie daaglikse bekering ondergaan nie maar voortbeur van kwaad tot erger waarin die sonde die goddeloosheid sy lewe sy keuses sy beplanning sy be metodes sy besluitnemings uh, uh, bepaal en letterlik waar die sonde so iemand oorheers iemand wat doelbewus hom nie steur aan god se woord of sy gesag van sy woord nie geliefdes hierdie tipe mens word vergelyk met 'n natuurbeeld 'n Voorbeeld te gebruik kaf wat deur die wind weggewaai word. Hoe moet ons dit nou verstaan? Vir ons kinders in die dorstyd. Dit is nou as die graan van die lande afgeoes is, word dit op 'n hoë vloer gegooi. Hulle noem dit 'n dorsvloer. Dit word op daardie vloer geplaas met 'n verdere doel sodat die wind die kaf kan wegwaai wat los van daardie saadkorrels ook lê. Die graanoes is deur grawe in die lug gegooi en terwyl dit gebeur val die graankorrels op die grond en die wind waai die gewiglose kaf weg. Bedoelende daardie losdoppies, daardie klein skilletjies, daardie klein droë stukkies wat los van die saadkorrel is, wat aan niks gebind is nie, waai die wind dan as dit ware weg. Bedoelende gewigloos. As gevolg van die sonde waardeloos as gevolg van om aan jouself gekoppel te wees vrugteloos en graanloos as gevolg van om nie aan die Here gebind te wees nie ons kan sê ankerloos sonder enige vaste anker van God se woord droog dit val af dood geen lewe lewensvoeding of lewensaar nie en so word die lewe van die goddelose vir ons hier in Psalm 1 geskets. 'n waarskuwing. 'n waarskuwing as spieël waarin ons moet inkyk as gelowige en onsself daarvolgens toets. Die goddelose mens kom baie keer voor as iemand wat baie godsdienstig is, maar wat in wese nie kristelik is nie. Ek gaan dit weer herhaal. Die goddelose mens kom baie keer voor as iemand wat baie godsdienstig is maar wat in wese nie kristelik is nie. Liefde is 'n baie fyn lyn. 'n Fyn lyn tussen waarheid en leuen. 'n Fyn lyn tussen die dinge van die Here en die Here van die dinge. 'n Fyn lyn tussen die waarheid en liefde en die liefde sonder die waarheid. 'n Fyn lyn tussen die doel heilig die middele en die doel heilig nie die middele nie. Daardie fyn lyn. Daardie stippel lyn blief dit is die sonde wat hierdie goddelose in ons teks oorgeneem het ingeneem het as dit ware oorheers het soveel so soe, dat die verskil tussen kerk en wêreld nie meer die verskil ken nie nie meer die verskil toon nie en ook nie die verskil uitwys tussen kerk en wêreld nie en dit is die gevaar en juist daartoe word ons gewaarsku hier in Psalm 1 maar nie net gewaarsku nie maar ook waarlik deur hierdie twee natuurbeelde ook prakties toegeruis. Om nie ingestel te wees op eie plesier nie, om nie van jou God te vergeet nie, om nie sonder God te leef nie. En nou is die vraag geliefdes, wat vra die Here van ons? Om aktief gehoorsaam te wees. Om sy verhouding tot ons heel bo aan ons lewenslys te plaas. Om dit prakties uit te leef. Om om te soek in alles. Om vrug te dra as 'n regverdige kind om as onskuldige te leef en jou nie skuldig te maak aan die wêreldse dinge nie. Om as onskuldige in die skare weer van die kruis en en opstanding van Christus te leef en te volhard. Om as geloofskind te bly stryd teen die skuldige, die ou mens in ons in ons harte waaraan die sonde kleef en te bly volhard na die nuwe mens, die regverdige wat saam met Christus opgestaan het. Daarom in die lig van hierdie twee natuurbeelde kan ons nie ons lewe hier op aarde ligtelik opneem nie. Ons kan nie ons roeping ligtelik opneem nie. Ons kan nie ons kerk wees ligtelik opneem nie. Daarom kies die regte pad. Kies die regte weg. Soos Johannes 14 vers 6 sê, wie is die ware weg? Christus staan daar as die enigste weg, die waarheid en die lewe. So die opdrag in die lig van Psalm 1, volg hom. En volg hom alleen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dank en ons loof U, Here, vir U genade. Dat ons U kan ken as U kinders hier op aarde. Dat ons kan deel wees van U kerk hier plaaslik, dat ons kan deel wees van U liggaam waarvoor U gesterf het op daardie kruis op Golgotha. Sodat ons juis in die lig van die kruis en die opstanding terug kan kyk na die Ou Testament om te kan sien waartoe U ons herskep het. U het ons herskep nie loop van die waarskuwing sodat ons nie saam met die wêreld en die sonde sal wandel en dan sal staan en dan sal sit om op daardie manier subtiel ingetrek te raak nie. Maar dit is waarlik in die lig van vers 2 kan gaan sit by u woord dat ons u woord dag en nag sal oordink, bepeins, herkou en ons daarvolgens ons lewe sal inrig. Dat ons ons self daarvolgens sal toets. Dat ons ons daaraan sal meet soos 'n maatstaf. Gier dat ons daardie kaf wat in ons lewe rondwaai, daardie gewiglose dinge waaraan ons soveel waarde heg, dat ons dit sal afsterf. Gier dat ons daaglikse bekering sal ondergaan en dat ons baarlik weer u die woord gerig word, opgebou word, gevoed word, toegeris word, sodat ons waarlike se regverdige hier op aarde kan leef in die regte verhouding waartoe u ons herstel het in Christus. Gaan met ons rustig verder vanaand, Here en wees ons naby ook in hierdie week ook met die oog op Sondag wanneer ons as gemeente ook inskakel ook by die aanlyn dienste net ons op daardie besondere manier ook as gemeente kan deel ook kan deel in die skat van u woord die skat wat u vir ons gee kragtens u heilige gees vergewe ons sondes o, Here en dit bid het ons om Christus wil alleen amen